En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Julle, gister kry ons op ons groepie so 'n mooi videoetjie van iemand wat sê hy gaan nie wag tot op die einde van sy lewe om te hoor hoe die Here vir hom sê well done nie. Maar hy gaan verder en hy sê hierdie ding dat of God of Satan sê vir jou aan die einde van jou dag well done. Want jy het of goed gedoen vir die een of goed vir die ander een. En toe dink ek nou, nee, dit is soos maas. Julle weet mos hoe is maas. Hulle kyk dwars deur mure, dwars deur dakke, dwars deur alles. 'n Ma het die vermoë om sommer net te weet wat jy doen. Ek dink baie keer, nie net in my lewe nie, maar ook in jou lewe moes jy hoor, waarmee is jy besig? Wat doen jy? En onmiddellik weet jy dat dit wat jy gedoen het, nie haar goedkeuring gaan wegdra nie. Maar weet wat, daar's iemand anders wat beter kyk as 'n ma, wat meer weet as 'n ma. En dit is God Heilige Gees wat vir jou vanmôre vra, en waarmee is jy besig? Nou ja, waarmee is jy besig? Gaan God 'n well done chap daarop sit? Of wie gaan 'n well done chap daarop sit? Net jy sal weet, want jy weet waarmee is jy besig. En so ook weet God Heilige Gees. Here, baie baie dankie dat U weet alles van ons af. En dankie dat ons vanmôre net opnuut kan kom en sê, Here, ons vertrou dat wanneer U vir ons kry en vra waarmee is jy besig, dat dit met die dinge van die Here sal wees. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Geniet hom. Bye bye.